Moenie oor alles mou nie. Jy weet, ons volk het 'n volk van klaars geword in hierdie land. As dit nie die simpel regering is nie, dan is dit die stupid mense wat hulle daar ingestem het. As dit nie die kragonderbrekings is nie, dan is dit die slegte paaie en so gaan dit aan van die oggend tot die aand, dag vir dag. Kom ons bid saam. Genadige God en Hemelse Vader, ons dank U dat U die hemelsluise vir ons oopgemaak het. Ons het so gebid daarvoor in die jaar wat verby is en die jaar daarvoor. En nou kom ons na U toe in dankbaarheid. Ons bid dat die Heilige Gees ons sal bewaar daarvan, dat ons hierdie seëninge van U nie as vanselfsprekend ooit sal aanvaar nie. Dat ons nie sal kyk wat die weerprofete sê en wat die weervoorspelling sê nie, maar dat ons hande na U sal uitreik as die God, die fontein van alleroorvloedigste goed. En waar die fonteine en die berge nou in oorvloed uitloop, kom ons na U toe vanoggend en ons bely ons groter dors en ons nood wat ons het, dat U hierdie woord van U, wat ons so pas van gesing het, 'n fontein van alleroorvloedigste goed, dat ons hierdie woord van U sal indrink, en dat ons daardeur gevoed sal word. Dat ons daardeur gevoed sal word, soos die manskappe van Jonathan, toe hulle die heuning geëet het, en hulle oë helder geword het. Want ons bely daarmee ons groter geestelike honger en ons geestelike nood. Ons bely daardeur, Hemelse Vader, dat ons eintlik die koninkryk en sy geregtigheid soek. En ons glo dat U vir ons alles wat ons daarby nodig het, sal byvoeg. Ons het sonde vergifnis nodig, want ons dien U nie altyd soos ons moet nie, en ons kom nie altyd na U toe in volle oorgawe nie, en ons doen nie altyd wat U woord sê nie. Dit is ligtelik gestel, Hemelse Vader, want ons doen dit aan mekaar en menigmaal, en ons doen dit van erg tot erger. En daarom kom ons na U toe en ons bid dat U ons sonde sal vergewe. U ken elkeen wat hier is vandag se hart, U ken hulle smart en U ken ook hulle sonde. Daarin elke donker hart waar daar 'n weg van smart skuil, U weet daarvan. En daarom bid ons dat U vir ons bekering sal skenk deur die Heilige Gees. Ons bid ook dat daardie Gees nou kragtig in ons sal getuig van wat U apostel vir ons opgeskryf het duisende jare gelede, dat ons daardie woord sal indrink, dat ons dit sal opneem, dat ons dit sal ervaar as 'n woord wat nie vir daardie tyd net bedoel is nie, maar ook vir ons in ons tyd, en dat dit stand sal hou tot in ewigheid. En ons bid dat daardie woord sal uitgaan as 'n kragtige getuienis die wêreld oor, soos dit inderdaad alreeds gebeur het. Ons vra dit in die naam van die wonderlike verlosser, die Here Jesus Christus, hy wat 'n naam bo alle name het, en hy wat 'n naam het waar sonder geen mens gered kan word nie. Ons Here Jesus Christus. Amen. Die Here Jesus Christus, sy apostel,
Paulus skryf 'n brief aan die Filippense aan die einde van sy lewe terwyl hy in gevangenskap is in Rome. Gemeente waarvoor hy besonderse waardering en liefde gehad het, is hierdie gemeente in Filippi. Maar daar was ook maar probleme, soos in al die ander gemeentes. Hoofstuk 2, ek lees vanaf die eerste vers. As daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van die liefde, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige tederheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome, deur eensgesind te wees. En dieselfde liefde te hê, een van siel, een van sin. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belang omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in die gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde is en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Want dit is God wat in julle werk, om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld, deurdat julle die woord van die lewe vashou. My tot roem teen die dag van Christus, dat ek nie verniet geloop of verniet gearbei het nie, maar al word ek as 'n dank- of drankoffer uitgegiet oor die offer en die bediening van julle geloof, verbly ek my, ja, verbly ek my saam met julle. En om dieselfde rede moet julle ook bly wees en julle saam met my verbly. En dan gaan die apostel in hoofstuk 3 vers 17 verder. Wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel soos julle ons tot voorbeeld het. Want baie van wie ek julle dit dikwels gesê het en nou ook onder trane sê, wandel as vyande van die kruis van Christus. Hulle einde is die verderf. Hulle God is die buik en hulle eer is in hulle skande. Hulle bedink aardse dinge. Want ons burgerskap is in die hemel, vanwaar ons ook as verlosser verwag die Here Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander om gelykvormig te word aan sy verheerlikte liggaam volgens die werking waardeur hy ook alles aan homself kan onderwerp. Daarom, my geliefde broeders, na wie ek ook verlang, my blydskap en kroon staan so vas in die Here, geliefdes. Ek vermaan Euodia en ek vermaan Sintige om eensgesind te wees in die Here. En ek vra jou ook opregte metgesel, wees hierdie vroue behulpsaam wat met my saam gestry het in die evangelie, ook saam met Clemens en my ander mede-arbeiders wie se name in die boek van die lewe is. Verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Dat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met dankbaarheid bekend word by God.
En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, zal jullie harten en jullie zinnen bewaren in Christus Jezus. Verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat rechtvaardig is, alles wat rein is, alles wat lieflijk is, alles wat loflijk is, wat er deeg en wat er lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat jullie geleer en ontvang en gehoor en in mij gezien het, doen dit. En die God van vrede zal met jullie wees. Dit is die woord van de Heere en ons lees tot zover daaruit. Filippense 4, die 8e en die 9e verse. Verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat rechtvaardig is, alles wat rein is, alles wat lieflijk is, alles wat loflijk is, wat er deeg, wat er lof daar ook maar wees, bedink dit. En wat jullie geleer en ontvang en gehoor en in mij gezien het, doen dit. En die God van vrede zal met jullie wees. Dus, en sisters, kinders, hier is die laatste woorden van een man wat die dood in die gezicht staar. En dit vraag vanochtend ons aandacht. Dis woorden wat voorzichtig gekies is en daarom moet ons ook voorzichtig daarna luister. Paulus sit in gevangenisskap. Hij is vastgeketting aan een Romeinse soldaat. Oor sy kop hang die zwaard van Nero. En van Nero kon jy destijds enige iets verwacht. Met daar die keizer kon die beslissing naar enige kant toe val, lewe of dood, vrijheid of die laksman. En nou skryf hy een brief van die gemeente in Filippi. En dit is een brief om dankie te sê, dat hulle die diaken Epafroditus na hom toe gestuur het om hom by te staan. En hierdie brief is dezelfde tijd een attestaat vir die jong dominee Timotheus, maar het is ook een brief om hulle vir oulaas te vermaan en te bemoedigen. En slaags genoeg, het is ook een brief van blijdschap. Jaren van tevoren het Paulus sy evangelie verkondiging in Europa en Filippi beginnen. Toen was hij daar met kettings vastgemaakt. Ons lees dit in Handelinge 16. En hier is hij bezig om zijn evangelieverkondiging in Rome af te sluiten. En weer is hij in kettings. Destijds in Filippische tronk heeft hij die evangelie daar in nacht met een loflied verkondig. Zijn brief van die Filippense later is een loflied van begin tot einde. Diezelfde refrein weer klink in al twee die liederen en dit sê, as jy een lewe het wat verbonden is aan Jezus Christus, stijg dit boe alle terugsla uit. Verblij hulle, broeders en sisters, ek herhaal, verblij hulle. Nou hier, aan die einde van hoofdstuk 4, maak een samenvatting van die hele briefse inhoud. En dis hierdie samenvatting, hierdie laaste opdracht van die apostelen aan die Filippense, aan die kerk van alle eeuwen en ons vandaag, wat aan die begin van hierdie jaar weer ons aandacht vraag. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat rechtvaardig is, alles wat rein is, wat lieflijk is, wat loflijk is, wat er deeg en wat er lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat jullie geleer en ontvang en gehoor en my gesien het, doen dit. En die God van vrede zal met jullie wees. Bedink en doen. Wat het die Filippense geleer, gehoor, ontvang en in Paulus gesien? Nou op die oog af, lyk die begin van hierdie tekst net soos hierdie bemoedigende boodskapies wat mense deesdae op Facebook plaas. Of per WhatsApp. Met die nieuwe jaren aan mekaar stuur. Die Griekse filosofen van destijds het ook sulke lijsten opgestel, lijsten van goede dingen om te doen, als je goede leven wil lei en een goede voorbeeld wil stellen. Die filosofen was destijds een kenmerk van die hele Romeinse Rijk. Ons lees van hulle in Handelinge 17,
stoïcijnse en epicurische wijsgeere. En hulle het soos Paulus van stad tot stad gereis en die mensen met hulle slimmighede beïndruk. Teen een vergoeding natuurlijk. Praatjesmakers word hulle in Handelinge genoem. Hulle was lief vir sulke deugde lyste. Doen hierdie goeie dinge en jy sal een goeie man wees, of leef so en jy sal een gelukkige mens wees. Paulus wou glad nie met hierdie mense vereenselwig wees nie. So vroeg as hy heel eerste brief, en dis die brief van die Thessalonicense, skryf hy, ek het my nie met vleitaal opgehou nie. Ek is nie besig met oppervlakkighede nie. Paulus het homself beslis nie as net nog 'n praatjiesmaker gesien nie. So na watter deugde of lofwaardige sake verwys hy dan? Ons vra hierdie brief om ons te help hiermee. Ons het hier een gemeente wat deur aardsgesinde godsdienst bedreig word. Ons lees daarvan in hoofstuk 3 vers 19. Hulle skande is hulle trots en hulle maag is hulle God. In en om die kerk is daar meer mense wat aggee op hulle vleeslike en hulle materiële behoeftes as die ware godsdienst. Die Jode wou deur die regte dieet hulle saligheid beerf. Maar ook hier het ons 'n gemeente wat oneenigheid ervaar het. By meer as een geleentheid word hulle opgeroep tot eensgesindheid. Hulle moet een van gees vaststaan, een van siel wees, saam stry vir die geloof van die evangelie. Hy was 'n bekommerde en 'n besorgde gemeente. In hoofstuk 2 vers 17 bring Paulus hierdie kommer direk in verband met sy moontlike teregstelling. En die Filippense dalk onder mekaar gesê, wat sal van die kerk word as Paulus nie meer daar is nie? Daarteenoor is sy oproep, 'n oproep tot blydskap. En is dringend, hy sê, verbly julle. Verbly julle. Nee broeders, die Filippense, soos ons ook maar vandag, het nie altyd hulle gedagtes op lofwaardige sake gerig nie. Watter gemeente wat ons ken, ook ons eie gemeente, het nie ook 'n stryd met gemeentelede wat slegs geld en materiële dinge op die brein het nie. Het is moeilik om daarvan weg te kom, en is so deel van die wêreld waarin ons bly. Dat die gemeente wat hy ken, het ook nie oneenigheid in sy geledere nie. En let op, bykie op broeders en sisters, hierdie probleem met die adres. Euodia, jy word vermaan, en Sintige, jy word ook vermaan. Word die gereformeerde kerke nie ook vandag gekenmerk met die besorgdheid oor die toekoms nie? Strategie, omkeerstrategie, wat gaan ons doen? Daar word daaroor gedebatteer, maar sien die wêreld nog blydskap in ons raak? Of kom hierdie vermaning ook na ons toe? Verbly hulle. Nou maar op watter geloofwaardige sake moet die Filippense dan hulle gedagtes rig? Dit kan nie wel vra. Vers 9 geef vir ons 'n nadere aanduiding, die gemeente het die evangelie geleer, hulle het dit ontvang, hulle het dit gehoor, en hulle het dit in Paulus gesien. Die volle evangelie boodskap is deur die kerk ontvang, gehoor en geleer. En nou, in 'n wêreld wat deurdrenk was van heidense denke, gebruik Paulus juist daardie deugdelyste van die Griekse filosowe om die gelowiges te lei tot dit wat waarlik prysenswaardig is. En u weet, dis uiteindelik die evangelie wat waar is. Dis die evangelie wat mooi is. Dis die evangelie wat reg is. En dit bring ons by die tweede punt. Wat moet ons met hierdie evangelie van Christus maak? Eerstens, ons moet dit bedink. En tweedens, ons moet dit doen. Ons moet ons gedagtes daarop rig. Die Griek sê letterlik, bring hierdie dinge in berekening. En geliefdes, het ons as gereformeerde kerke nie 'n pragtige geskiedenis
van evangelie bedink nie. Ons belijdende skrifte het die evangelie in bijna alle opzichten bedink en deerdink. Voor bykans 400 jaar was er nog iets wat met daardie belijdende skrifte vergelyk nie. Laat ons nie hierdie erfenis geringskat nie. En hierdie belijdende skrifte is vandaag nog net so aktueel en noodzakelijk als wat het 400 jaar geleden was. En daarom is ek die Here so dankbaar voor die ander geleenthede wat ons specifiek in die gereformeerde matlabas het om die evangelie te bedink. Die tweede dienst op een zondag, die bybelstudie geleenthede, die katkesasie geleenthede. Ons glo in Jesus Christus als die enigste weg en die waarheid. Ons glo in sy opstanding uit die dood. Hier is nie middelmatige sake nie. Hierdie sake moet bedink word. En die geloof daarin dui uiteindelik op die verskil tussen lewe en dood. Maar daar staan ook geskrywe. Ons moet dit wat ons gesien en gehoor het ook doen. Die doen gaan samen die bedink. Die belijdende skrifte is soos die blare van een vruchteboom. Je weet, gezonde vruchteboom, blare, skitter in die son. Maar als je jou hand tussen daar die blare deur insteek, dan wil jij toch op eeuwige gezonde vruchten afkom. Die katechismus wat ons leer is niet net een onthoukennis nie. Maar dat is ook een doenkennis. Was het nie ons Here Jesus wat gesê het, een goeie boom kan toch niet slechte vruchten dra nie. En een slechte boom niet goeie vruchten nie. En dan daarmee saam ook sy oordeel, elke boom wat niet goeie vruchten dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So hoe staan dit met die doen van ons kennis hier waar ons is? Miskien is ons van de gedachte dat ons hier is om die kennis te bedink, zodat ons eendag, als ons tijd krijgt, dit kan doen. Of is daarin nou reeds die geleentheid om die doen samen die bedink te oefenen? Ons moet onszelf afvragen tot wat er mate ons als gereformeerde lidmate nog sout en licht tussen ons medemensen is hier buiten. Die gemeente het die evangelie nie slechts ontvang nie, maar ook in Paulus gesien. En daar die opzicht verwijst Paulus ons in hierdie brief nie net op sy eie voorbeeld nie. Hy sou seker een goeie rede gehad het om dit te doen, want jy weet, terwijl hy daar onregverdiglik vastgeboei was, was hy bezig om sy bewaarders van die christelike geloof te oortuig. Ons lees dit in die eerste hoofstuk en die brief word ook in hulle naam afgesluit. Die bewaarders se naam. Maar Paulus is ook een voorbeeld saam met ander. Dit het ons in vers 17 gelees. Paulus en Epafroditus en die ander diakens, Timotheus en die ouderlinge, aan wie die brief gerig is, allemaal stel een voorbeeld. Feilbare mense sou jy sê, en toch skryf die apostel elders, volg my voorbeeld soos ek die voorbeeld van Christus volg. Prachtige inleiding wat ons gelees het in hoofstuk 2. Nee? Christus die God wat terwille van ons mens geword het, die mens wat terwille van ons slaaf geword het, die mens wat terwille van ons een voetwasser geword het, tot die dood toe dienstbaar. Hoe krijgt Paulus het recht om Christus' voorbeeld te volgen? Hoe krijgt enige gelovige het recht om Christus' voorbeeld te volgen? En het is slechts door die geest van Christus, die heilige geest wat om bijstaan. En ons hoor dit in die eerste hoofstuk van die brief, en hij sluit ook zijn brief af met, ek is tot alles in staat, door Christus wat my krag gee. Liefdes, broeders ouderlinge en broeders diakens, is u bezig om Christus se voorbeeld te volg? Of hoor u maar net die evangelie? Of is u ook bezig om die evangelie te doen?
As die rond beweeg, daar waar die Heere u geplaas het, kan die ander mense dit in u sien? Hoor hulle dit deur die woorde wat by u mond uitkom? In hoofstuk 2, aan die einde van daardie wonderlike gedeelte wat van Godse werk in ons getuig, skryf die apostel eenvoudig, doen alles sonder murmurering of teespraak. Met alle woorde, geliefdes, moenie oor alles mou nie. Jy weet, ons volk het 'n volk van klaars geword in hierdie land. As dit nie die simpel regering is nie, dan is dit die stupid mense wat hulle daar ingestem het. As dit nie die kragonderbrekings is nie, dan is dit die slegte paai en so gaan het aan van die oggend tot die aand, dag vir dag. As gelowiges moet julle nie daaraan meedoen nie. Dis nie ek wat so sê nie, dis die Here. Daar's 'n rede daarvoor. En so skryf die apostel verder in hoofstuk 2 vers 15. En die rede is die Here wil hê ons moet soos ligte skyn in hierdie wêreld. Doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte. En aan die einde van hierdie opdrag is daar 'n belofte. Die God van vrede sal met ons wees. In vers 7 het ons gelees van die vrede van God, maar nou is dit die God van vrede, 'n begrip wat veel wyer strek. Nou God se belofte, dit loop soos 'n goue draad deur die perikoop wat ons gelees het. In hoofstuk 3 vers 20 het ons gelees van die hemelse burgerskap. Hoofstuk 4 vers 30 word dit as 'n feit gestel dat Paulus se medewerkers se name in die boek van die lewe staan. En dit ten spyte van hulle oneenigheid. En 'n eentjie verder kom die belofte in die vorm die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Hierdie vrede sal oor jou wag. Soos die Romeinse soldate afdeling die vrede van die stad bewaar, so bewaar die vrede van God ons harte en ons gedagtes in Christus Jesus. Wanneer ons probeer om self wag te hou oor ons harte en ons gedagtes, sal ons sekerlik misluk. Maar wanneer ons die vrede op 'n ander plek as by God soek, dan sal ons ook sekerlik misluk. Ken jy daardie vrede, geliefdes? Die vrede van God. Ons het 'n vredesboodskap van God ontvang en dis 'n boodskap wat sê dat God die Vader sy enigste seun gegee het om vrede te bring tussen ons en hom. Reeds in die Ou Testament was daardie seun bekend as die vredevors. Reeds in die Ou Testament leer ons hom ken as Immanuel, God met ons. Vandag is hy steeds met ons in die vorm van die Heilige Gees, die ander trooster. En hy bring vrede in ons hart. Mag ek net hierby voeg, hier is nie 'n voorwaardelike belofte nie. Dit sê nie vir ons, as ons die regte goed bedink en doen, dan sal die vrede van God met ons wees. Voor Paulus die Here op die Damaskuspad ontmoet het, was die God van vrede reeds met hom. Voor hy met Stefanus se klere aan sy voete gestaan het, was die God van vrede reeds met hom. En toe Stefanus gebid het, Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie, toe was die God van vrede reeds met Paulus. Want ons dien 'n God van ryke seëninge. Geen wonder dat die apostel in ketings, waar hy ook al was, 'n lied van blydskap op sy lippe gedra het nie. Vir ons het hy vandag twee eenvoudige woordjies. Bedink en doen. Amen. Kom laat ons dan.
Genadige God en Hemelse Vader, U het ons geskapen en U weet hoe zwak van vlees en gees ons is. Ons dank U dat U, in die wonderbaarlijke liefde, ons niet aan ons eigen lot oorgelaat het nie. Maar telkens, en ons lees dit in die Bijbel en ons ervaar het in ons levens, telkens kom U maar weer en weer naar ons toe. Met een boodschap van genade en een boodschap van liefde. Een boodschap wat ons opwekt tot geloof en wat ons ook opwekt tot geloofsdade. Mag dit so wees in elkeen se lewe wat vandag hier is, maar ook in hierdie gemeente as een geheel, en ook ooral daar waar U naam verkondig word, Hemelse Vader. Ons bid vir blydskap en vreugde, ons bid vir ywer in die diens, ons bid vir een oprechte geloof wat uitstraal en skitter, sodat die hele wereld dit kan sien, en ons bid vir die gemoedsrus, wat slechts kom, want wanneer U in die eie lewe die God van vrede ken, wanneer onze Heere Jesus Christus en al sy waarheid en al sy genade in ons hart te skyn, maak ons ywerig in ons diens aan U. Ons bid het in die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen.